daar. Aiden wat wag voor hom, gee hom aan. Weer Izan Esterhuizen binne in die gaping en oop doellyn voor hom. Dat kon ook goed in mesom. Baie goed geverdedig, baie baie goed. En die drie word toegeken. Jep. Izan Esterhuizen. Met 'n skitterende loopie daarso. Izan is verseker een van Monna se sterre op hierdie stadium. Hy speel skitterende rugby. En die kyk weer sal ons sien mooi in die gaping ingehardloop. Goeie aangee van hom. Ja, daar dek hy oor. En hy druk die drie aan die oorkant van die veld. Is dit Biden Lee